As jou vriende nie na Bok Radio luister nie, kry vir jou ander vriende. Welkom by ons ateljee en ons kantoor. So ek gaan vir jou vinnig wys, hierdie is die hartkamer van Bok Radio. Hierdie is min of meer waar alles gebeur. Hierdie is waar ons al die dinge programmeer en al daai dinge wat jy in die ateljee hoor, wat jy nou-nou gaan sien, wat daar op die lug uitgaan. So hierdie is my werksplek, is my kantoor. Welkom hier by ons. Okay, so ek gaan vir julle net so vinnige verduidelik hoe werk die log, hoe dit lyk en al daai dinge. So hierdie is die log. Ek gaan vir julle wys. As jy nou hier kyk op die skerm, dan sal jy sien ons het musiek daar, daar's 'n liedjie wat gaan speel, daar's nog 'n liedjie. DSC prokureur se advertensie en die sport, alles is gelaai. So letterlik wat die omroeper doen, is hy druk net die knoppie in die ateljee en al hierdie goeie speel. Maar dit word gedoen hier in die agterkant. Laai ons al hierdie goed vir elke dag en ons maak seker dat al die advertensies en die musiek reg is om uit te gaan. So kom ons gaan kyk wat doen die res van die bokspan. Dis mos 'n werksdag. Julle het nou gesien wat doen ek, kom ek wys jou wat doen hulle. Dis die res van die bokspan. Hierdie is Joey. Joey is my PA. Sy saai ook uit in die oggende van 3 tot 6. Sy lyk baie corporate besig hierso. Maar as ons nader gaan ondersoek instel, dit lyk asof sy besig is om nuus bymekaar te maak vir die nuusbulletins. Maar as jy gaan ondersoek instel, dan sal jy sien, oh, wat het ons hier? Twitter. Waar sy moet sit en nuus doen. So, julle weet nou ons werk hier regtig nie. Hier word net getweet in hierdie kantoor. Twitter. Hierdie is Divan, die meeste van julle ken hom en die meeste van julle adverteer by hom of doen julle advertensies by hom. So Divan is in beheer van ons advertensie en bemarking by die stasie. Wat is jy besig mee hierso? O, hy is besig om vir hom 'n kar te soek. Divan. Actually me. Dan is daar natuurlik ons programbestuurder, Wynand van Heerden. Hy saai ook uit hier by ons soms in die oggende van 9 tot 11. Baie skaam, baie teruggetrokke ou. Hy is ook die ou wat sorg dat hierdie musiek gelaai word. En dis wat jy op die radio hoor, is wat hy speel. Enigiets afgekeur vandag, Wynand? Nogals nie vandag nie, dis 'n goeie dag. Niks afgekeur nie. Niks vandag nie. Nie eers vir Roy is nie. Nee, Roy is deur. Is hy deur? Well done. Ah, hier kom Heinrich nou net in. Hallo klein duimpie. Hallo. Hoe gaan dit? Lekker man. En ek wil net vir julle wys, hy is regtig so kort soos ek gesê het. Okay. Daai Heinrich het doen baie dinge hierso. Hy meerendeels irriteer hy ons almal, maar verder het hy ook sy pligte wat hy doen. Soos byvoorbeeld, antwoord die foon Heinrich. Ah. Dankie. Ons gaan nou in die studio in. Roy gaan nou op die lug gaan. Antwoord die foon. Ons wag net laat die lig, as die lig rooi is, dan kan ons nie ingaan nie. Vir rooi is. As hy afgaan, gaan ons in. Okay, so hierdie is die studio. Alles wat jy hierso sien, daar's 'n skerm en nog 'n skerm, is baie ingewikkeld. Roy sukkel nou nog met dit. Ongelukkig is hy die enigste omroeper nou hier. Ek sou graag iemand beter opwou gehad het, soos byvoorbeeld Wynand of so. Maar Roy is nou hier. Hy gaan sy show doen. Is jy reg? Is jy reg? Jy moet Ek gaan. is reg. Okay, jy moet die gaan. beste show. Begin. Goeiemiddag, goeiemiddag, goeiemiddag. Jy is natuurlik op Bok Radio 98.9 saam met my Roy is op die Weskus uur maandag tot Vrydag 3 tot 4 met die komplimente van The Palms Pap en Grill. Hier waar ons net lekker saam kuier, hoor waarmee jy besig is. So nou en dan 'n topic het en daai geheime resep wat jy elke dag met ons deel, deel ons ook natuurlik met die res van ons mense in Bokland. So bly ingeskakel, ons gaan lekker kuier vir die volgende uur. Daarna sal die Spitstyd span jou natuurlik huis toe vat. Maar hierdie is musiek in die boonste rakke, net soos wat ons dit vir jou kan gee. Hierdie is 'n stukkie van 'n Merwe. Hosdokkelos. Okay. Oh, wag, baie belangrik. Hier is ons Wall of Fame. Dit is waar al die kunstenaars as hulle hier kom, dan maak ons hulle hier teken sodat hulle nie kan sê hulle was nie hier nie. Dis om almal se name te verenig op ons Wall of Fame. So kom ons kyk gou-gou wie het almal hier geteken. Oh, hulle skryf so lelik. Hierso is Andriet Norman het daar geteken. Ek dink amper daai is Steve Hofmeyr en hier is Michael Lind, Freddie Nest, Faitjie. Ja, hele klomp. Von Gardner wat nou die oggend hier by ons was. So, daar's hy. So baie dankie vir jou. Wimpie. Hey, jy kan nie van biltong vergeet nie. Klein duimpie, waar kom jy met biltong vandaan? O ja, hierdie is biltong bok. Hy was al weg gewees, ons het hom terugkry, baie lief vir hom. Dis ons biltong bok en dit is ons klein duimpie bok. Dankie vir julle kuier. Bye. Goeiemiddag, goeiemiddag, goeiemiddag. Jy is op Bok Radio 98.9 saam met my Roy is natuurlik tot en met 4 uur vanmiddag op die Weskus uur met die komplimente van Palms Grill. Ai, top. Ja, nou hoe lank skiet julle aan 'n musiekvideo? Ja. Goeiemiddag, goeiemiddag, goeiemiddag. Dit is natuurlik die Weskus uur saam met Roy is hier op Bok Radio, amper sê Pap en Grill. Right, cut. Ja, maar ek het die hele ding nog heeltyd reg gehad. Nou is dit even. Alright. En dan swaai. Ag nee man, shit. Dit gooi ons behind the scenes. Ja. Jy het nou vir te maak met flats. Wag nou. Goeiemiddag, goeiemiddag. Ja, ons gaan dit nou gooi. Gaan ook 'n sigaretjie. Nee, gaan nou. Ek is nou so vol dink van die lag. Dankie is Roos.